Die suide van Namibië is dalk eilbevolk, maar hier is geen tekort aan karakters nie. In Weg se Mei uitgawe skryf ek oor 'n paar karakters of stemme in die suide. Een van hulle is Vincent Ortman, 'n trekarbeider wat op reis was op sy karretjie langs die C11 buite Karasburg. Hy het vir my 'n vinnige voorraadopname gedoen van alles wat saam met hom reis. Hier is nou 'n kussing. Daar's nou komberse. Yes. Komberse en daar's nou skottelgoed. Daar's nou klere in 'n koffer. Ja. Koffers. Daar's nou 'n trommel ook met klere en dan het ek nou 'n boks met kos. Ja. En dan het ek nou 'n sakketjie met gereedskap. Dan het ek 'n trommeltjie met gereedskap. En dan het ek nou die trekgoed van die kar, wat die perde mee trek. Ja. En dan heb ik nog een zakketje waarbij ik mijn pot en goed in zit. En dan heb ik nog een emmer waar ik schottelgoed en goed in zit. En dan heb ik nog een broderpot, dat ook op elkaar in. En dan heb ik nog een radio, met je speakertje op elkaar. En dan heb ik nog een besem, en dan heb ik matrassen. Yes. Ja. En dis dit? Ja, dan heb ik nog een draaizak ook, waar de toiletwaren in is. Jou toiletware, soos maar jou tandeborsel en sulke dinge. Ja, en hierdie sakke is ook maar net Ja, die is nog een gereedschapszak. gereedskapsakkie, nee. Gereedschapstrommel. Yes. Die is nog een zakken die pot in zit. Ja.